Rooi Kappie, dochter van Rooi Vreeveel, is in jou ouers oe een klein juweel. Waar gaan jy vandag? Eendag was daar een rooi kappiekie met drie varkies. Hulle kuier lekker en hulle piknik in die veld. Een van die varkies sê, ek gaan nou vir my huis bou met gras en dan gaan ons die wolf uit ons huisie uithaal. Hulle bou toe met gras, hier is een prachtige huisie en rooi kappiekie en die drie varkies kuier lekker in die gras huisie. Hulle eet koek en muffins en chocolade en die volgende oomblik toe is daar een klop aan die deur. Hulle sê, wie is dit? Die wolf sê, dit is ek. Maak oop die deur, of ek blaas die huisie weg. 1, 2, 3, daar is die huisie weg, en daar hardloop die drie varkies en rooi kappiekie. Hulle hardloop vinnig as wat hulle kan. Die volgende dag besluit hulle, ons gaan nou vir ons houthuisie bou, wat die wolf nie kan wegblaas nie. Hulle bou die huisiekie prachtig, hulle koop hulle koekies, en hulle chokolade en koeldrank en hulle hou een lekker partijkie. Die volgende oomblik, toe kom die wolf en hy klop in die deur en hy sê, maak die deur oop of ek blaas die huisie om. En haf en paf en daar is die huisie som en weg. En hardloop die drie varkies en Sneeuwwitjie, o nee, dit is het rooi kappiekie in die straat af. En hulle hardloop hulle ou beentjies skoon lam. En die volgende dag, toe bou hulle vir hulle baksteen huisie, en hulle weet, die wolf gaan hier inkom nie, maar hulle het nie gebesef, dat hulle met die cement moet eers droog word, en hulle bou die huisie, en hulle hou lekker partijkie, en die volgende oomblik toe, klop die wolf aan die deur, en hy sê, maak op die deur, of ek blaas die huisie om, haf paf, ek kry nie die huisie nie, maar hulle skrik so groot nie, hulle hol by die ander deur uit, en hulle hardloop en hulle hardloop, en sneeuw, rooi kappiekie, draai om en sy sê vir die wolf, vir wat jaag jy my? Ek is nie eens in hierdie storie. Why don't you sit right back, and I may tell you a tale of three little pigs and a big bad wolf. Well, the first little piggy, well, he was kind of hicky, spent most of his day dreaming on the street. And then one day he bought a guitar. He moved to Hollywood to become a star. But living on the farm, he knew nothing of the city. Built his house out of straw, what a pity. Then one day, jamming on some chords, along came the wolf, knocking on his door.